gaan die verhandeling werk? Die Safex mark is elke werksdag vir verhandeling oop vanaf 9:00 tot 12:00. Aangesien hierdie tye binne skoolure val, sal deelnemers 'n vooraforder op die stelsel kan plaas. Die order sal slegs uitgevoer word indien die gespesifiseerde markprys bereik word. Neem kennis dat alle vooraforders daagliks om 12:00 verval indien die mark nie teen die gespesifiseerde prys verhandel het nie. Skole sal versoek word om deelnemers daagliks ongeveer 10 minute gedurende klastyd toe te laat om die mark te monitor. Gedurende skoolvakansies word deelnemers aangemoedig om die BVG toep of hulle webtuiste te gebruik om hulle verhandelings te doen, aangesien die mark gedurende hierdie tyd steeds oop is. Alle kommunikasie aan deelnemers sal deur die betrokke skool geskied. Kommunikasie vanaf OVK sal na die skool se e-posadres en of selnommer gestuur word. Inskrywingsreëls en die duur van die kompetisie. Inskrywings open op 1 Augustus 2026 en sluit op 31 Augustus 2026. Die verskansinskompetisie begin op 14 Oktober 2026 en eindig op die laaste dag van verhandeling van die Julie 2027 kontrakte, naamlik 23 Julie 2027. Elke skool mag 'n maksimum van 5 groepe inskryf. Die grootte van 'n groep word deur die deelnemer self bepaal en 'n groep mag ook uit slegs een deelnemer bestaan. Individuele deelnemers mag onder hulle eie naam of 'n skuilnaam deelneem, terwyl groepe onder 'n groepnaam sal deelneem. BVG sal verantwoordelik wees vir die beoordeling van die kompetisie en die aanwysings van die wenners. Die beoordelaars se besluit is finaal. Deelnemers wat nie aan die kompetisiereëls voldoen nie, sal gediskwalifiseer word. Die wenner van die kompetisie sal die individu of groep wees wat oor die duur van die kompetisie die hoogste gemiddelde graanprys behaal het. Opwindende pryse wag op die wenners. Eerste plek loop met R10 000 vir hom of haarself of groep weg, plus die skool kry 'n verdere R15 000. Vir die tweede plek is R5000 en R7000 vir die skool. En die derde plek wen R2000 en R3000 vir die skool.